Goeiemôre, dit is Donderdag die 26ste Februarie. Vanoggend Psalm 32 vers 8 en 9. Hier sê die Here: Ek wil vir jou insig gee. Ek wil jou die pad leer wat jy moet loop. Ek wil jou raad gee. Ek wil my oog oor jou hou. Moet julle nou nie soos 'n perd, soos 'n muil sonder verstand gedra nie. Met toom en stang moet sy krag beteel word, anders bly hy nie by jou nie. God wil jou leer, God wil jou red, God wil jou vergewe, God wil die lewenspad saam met jou stap. En al wat hy vra is dat jy gehoorsaam sal wees. Dat jy sy raad sal volg, dat jy jou oog op hom sal hou, dat jy sal onthou dat hy jou beskerm en oppas. Dat jy sy Bybel sal lees en leer wat jy moet doen. Dat jy saam met medegelowiges sy wil sal soek en dit sal gaan uitleef in die wêreld. En dan sê die psalmdigter hierdie vers waarskuwing in vers 9. Moet nou nie soos 'n muil of soos 'n perd wees sonder verstand nie. Want wat moet jy doen om 'n muil en 'n perd in toom te hou? Jy moet 'n stang in sy mond sit. Jy moet hom amper met geweld begin terugkry waar hy moet wees. God wil jou in liefde lei. God wil jou in liefde bystaan en jou syne maak. Wees gehoorsaam aan God se roepstem. Dankie Hemelse Vader dat ons U kan ken en kan weet dat U ons ken, dat U ons wil lei, wil leer, wil rig op U pad. Maak ons gehoorsaam. Ons bid Here dat deur die Heilige Gees ons asseblief nie alstarrig soos 'n muil en 'n perd en 'n donkie sal wees nie, maar dat ons in liefde U sal volg en U sal dien. Here, maak ons nuwe mense. Nie deur ons eie krag nie, maar deur U krag. Maak ons getuies en gesante van U koninkryk. Ons lê vanoggend ons behoeftes en ons nood, ons vrese. Ja Here, ons lê dit voor U neer. En ons bid dat U asseblief ook vir ons uitkoms, hoop, krag sal gee. In Jesus Christus se naam. Amen.